Die Cederberge is net 2 ure uit Kaapstad en toch is die landskap heeltemal anders. Wilder, warmer met 'n rou dramatiese skoonheid. Toringhoë berge, prachtige pers en oranje sonsondergang wat heers oor die antieke sanrotstekeninge en rooibosplantasies. Goeiedag Suid-Afrika en welkom hier by nog 'n episode van Talk SA. Vandag vat ons julle op 'n reis deur die afgeslote, prentjie mooie Tratravallei in die Cederberge. Hier waar die wit gewasde strooidakhuise eksemplaar voorbeelde van die voor-Kaap koloniale argitektuur is. Min van hierdie huise het verander omdat dit dateer vanuit die 1800s en die families woonagtig hier is direkte afstammelinge van die oorspronklike sendelinge. Ons vat 'n stapje terug in tyd en ons verken die gemeenskappe van Heuningvlei en Wuppertal wat in die hartjie van die Tratravallei geleë is. Vandag op Talk SA sluit ons aan by David van der Westhuizen vir 'n stapje in die Cederberge en om meer uit te vind oor die geskiedenis van die area. Ons gaan dan dieper in Wuppertal waar ons die oudste skoenfabriek in Suid-Afrika gaan besoek, sowel as die plaaslike rooibos korporatief. Ons gaan dan dieper in die Verlei en besoek die inspirerende gemeenskap van Heuningvlei, waar ons gesels met Daleen van der Westhuizen en Gert Tron oor hoe die gemeenskap gedryf word om plaaslike kultuur te promoveer. Ek voel my net baie gelukkig hier op Heuningvlei. David, so dis die plek in Klein Willem waar jy opgelei is. Heeltemal korrek, Rian. Dit is die saal waar ek my opleiding ontvang het. David, vertel vir ons hoe hierdie projek begin. Rian, die projek is begin deur John Parkington, hy is professor by die Argeologie Departement Universiteit van Kaapstad, waar hy aansoek doen het vir befondsing by die Departement van Omgewingsake en Ontwikkeling. Die Nationale Loterij het ook geld gegee en die projek was geadverteer in die dorp en toe het 20 studente op die 1 November 2001 by die projek begin. Wat is die doel van die projek? Rian, die doel van die projek is om werksgeleenthede en opleiding deur argeologie te skep. Jou rol binne die projek? Ek is opgelei as 'n rotskunstoergids. So my rol binne die projek is om gaste uit te vat op begeleide rotskunstoere. Ek is baie nieuwsgierig om die Warmhoek rotskunsroute te besigtig. Neem ons daarin toe en dan gee ons 'n bietjie in diepte agtergrond van die Breër Cederberg area. David, vir enige reisiger of toerist is die Cederberge 'n asemrowende en verwelkomende landskap. As boerling van die dorp of area, wat kan jy vir ons regtig vertel van die breër area van die Cederberge? Rian, die Cederberge was miljoene jare gevorm en is vernoem na ons inheemse Klein Willem Cederboom. Dit is waar die naam Cederberge vandaan kom. Die Cederberge is ongeveer 90 km lank, 25 km wyd. Die hoogste piek wat ons kry in die Cederberge noem ons Sneeuwberg en dis waar ons sneeu gewoonlik in winter val. Wat die Cederberge vir ons vandag bied, is natuurlik die honderde rotsformaties wat ons kry in die Cederberge en natuurlik die fauna en flora. Maar die hoogtepunt in die Cederberge is natuurlik die rotskuns, waar daar ongeveer 2500 geïdentifiseerde rotskunssites in die Cederberge ontdek is. Wie het hierdie spesifieke rotstekeninge geskets? Die Sanmense was die eerste bewoners hier in ons Cederberge en die meeste van die tekeninge is deur hulle gedoen. Waar jy rotskunstekeninge sal kry is altyd naby 'n rivier waar jy die rotse aan weerskante van riviere kry. Hoe oud is hierdie spesifieke rotstekeninge?
Rende is een manier hoe archeologen rotskunsttekeningen kan dateren. Een manier is wat ons noemen radiokoolstofdioxide. Techniek wat hulle gebruik, ander naam van dit is C14 datering, waar hulle een klein stukje van die oker neem en dit die radiokoolstofdioxide dateer. Rotskunsttekening Lucereberge is baie oud. Dit is tussen 7000 en 1000 jaar oud. En waarmee is hier die specifieke rotstekeninge geskets? Rian hulle het vier verskillende kleure gebruik. Rooi, geel, swart en wit. Nou, rooi en geel was gemaakt van oker. Die swart ver was gemaakt van houtskool en die wit ver was gemaakt van klei. Nou, hulle het een maalsteen gebruik waar hulle die ver fijn maal. Dan hulle enig iets gebruik wat beskikbaar is. Dit kan wees plantsap, dierenvet, bloed waarmee hulle het gemeng het om hulle die nodige vloeistof te gee. Die medium wat hulle gebruik het om die verf op die rots te sit was enige skerp voorwerp wat hulle kon kry. Eistervarkpen, die achterkant van voelvere, baie skerp stokke om die fijn buitelijn te maak wat ons buite sien. Die binnenkant was geverf met een klein kwassie wat hulle gemaak het met die hare van dieren. Wel, ons is nou op pad om die Breer Sederberg area te verken. Wat kan jy vir ons vertel van die Tratravallei? Rian, een van ons meest bekendste sendingstasies, genaamd Wuppertal, is geleë in die vrugbare Tratravallei. En dit is ontdek deur 'n baie bekende skrywer en digter, C. Louis Leipold se oupa, Johann Gottlieb Leipold, in 1830. Sjoe. Nou, dit was eers Rijns, maar vandag is het Moravies. Okay. En Heuningvlei is een van die buitewijke van Wuppertal. David, baie dankie vir hierdie informatieve sessie vandag. Dit het my regtig baie geleer van die Sederberge. Maar die son trek water en ek moet aanstaltes maak na my volgende bestemming toe. So, tot ziens. Rian, geniet die rest van die Sederberge. Na die breek gaan kuier ons op Wuppertal, waar ons die oudste skoenfabriek in Suid-Afrika besoek, sowel as die plaaslike rooibos korporatief. Bly ingeskakel. Ons het nou hier op Wuppertal aangekom en reg om hier die pragtige plek te verken. Maar ek het gehoor dat die oudste skoenfabriek in Suid-Afrika, waar skoene nog met die hand gemaak word, hier in Wuppertal geleë is. So kom ons gaan vind uit of dit so is. Arnold en Jacob, baie dankie dat ons vandag julle kan kom besoek hierdie oudste skoenfabriek in Suid-Afrika. Nou, ek wil graag weet hoe oud is hierdie skoenfabriek en deur wie is dit begin? Die skoenfabriek bestaan uit 1834. Ja, dit was nou Duitse sendelinge wat hierna gekom het en gesien het, dit is 'n vrugbare vallei en hier was beeste gewees wat hulle hier geboor het, tot hulle hier looierij opgesit. En so die velle gelooi, en daarmee het hulle toe die skoenfabriek begin. En wat maak die skoenfabriek anders as die rest van die skoenfabrieke in Suid-Afrika? Omrede ons handgemaak skoene maak. Dit is gemaklike skoene. Die leeste kom nog uit Duitsland uit. En hy vorm 'n beter skoenvorm vir jou voet. En meer, jou voet is meer gemakkeliker in die skoen. Watter afdeling van die skoenmaakproses werk jy byvoorbeeld, Arnold? Ek doen nou die affinishing werk. Ek kry die skoen by die ou wat hom op die lees gesit het, die opper. En ek stik hom op die machine, sewing machine. En ek sit die sole op en die hakke op en ek finish hom af. En ek haal hom lees uit. Ja, en dan is hy so goed soos 'n skoen wat kan na jou voet toe gaan, dan kan jy hom aanpas. Hoe lang werk julle nou al hier? Hoog aan die 30, naby die 40 jaar. Hier was 'n handskoenfabriek wat 'n leer handskoene gemaak het vir die myne destyds.
En hij het toegemaakt en toen kom ik hier aan de schoenfabriek. Ons is nu die derde generatie. Ja, onze ouders het hier gewerkt. Onze paans. Mijn pa had hier gewerkt, zijn pa had hier gewerkt. Mijn opa heeft ook hier gewerkt. En wie wordt die schoenen verkoop? Dat wordt zo aan die plaatselijke, gemeenschap gekoop. En dan zo aan die toeristen wat die komen. Gewoonlijk bij je toeristen kom je gewoonlijk in die blommetijd. Kom je tamelijk toeristen, ja. Dan het onze winkel daar, Klein William. Wat ook bij ons kunnen koop en dan verkoop. En als een inwoner van hier die dorp, wat maakt dit zo speciaal en lekker om hier te wonen? Ja, de eerste plek is die rustigheid. Dan die natuurlewe, die bergen en die vleie en so aan wat je kan naartoe stap en bewandel en bewonder. Ja, dat is wat het is. Ja, die lekkerste is die rustigheid, is zoals Jacob gezegd. En dan die lekkerste daarbij is allemaal ken mekaar. Arnold en Jacob, dit was een plezier om hier te leren hoe om een schoen van begin tot einde te maken. Maar ik zal nu met aanstap om de rest van Wuppertalse bezienswaardigheden te gaan bezichtigen. Tot ziens. Hallo, Bart. Hallo, Rian. Lekker te ontmoet. Ja, ja, ja. Het is lekker warm hier op Wuppertal. Ja, ik vind jullie wel die warmte gebracht. Ons is op ons volgende bestemming hier op Wuppertal, die Rooibos Corporatief, en ons gesels met Barend Salemoa. Ja. En hy gaan vir ons een beetje vertel van die proces van die rooibos tee, van die bossie tot die koppie. En ek wil weet, hoe beland my tee in my koppie? Baie interessant, maar ek denk as ons begin, dan moet ons seker op die plek begin waar die tee gooi, dus op die lande. Barend, so dis een van die plotte waar rooibos tee gekweek word, ne? Ja, dis een van die paar honderd plotte in Wuppertal waar die tee gekweek word. Vat ons een beetje deur hier die type proces en wat behels dit alles? Ja, nee, dit is nogal vreselijk uitmergelend, vooral as jy nog nie baie financieel sterk is om so plot aan die gang te kry, nie. Want jou insetkost is geweldig hoog. Maar wat hier in die area van Wuppertal so uniek is, is ons help mekaar. So as ek vandag bezig is, die ander boer help my, ek help hom weer môre. En so deel ons maar die koste onder mekaar. Baar in die bos waar die voor ons staan, is dit reg om geoes te word? Ja, dit is die ideale bos om weer te wees. As jy nou nader na die bos toe gaan, waar my knie is, jy sal achterkom, sodra jy hier die bos op die plant hier afsny, dan sal jy sien die grover gedeelte van die plant is onderkant toe. Ja. So net die tee gedeelte waar ons kan die tee uitmaak, is die booste gedeelte. En dan gebruik ons nie by ons machinery om die oeswerk te doen nie. Ons gebruik die sekel, gewone die sekel. So Barend, dit lyk vir my asof julle definitief hier harde arbeid moet toepas, sien dat julle nie machinery gebruik nie. Ja, nee, jy is heel reg. Ons is ook maar bly dat die proces baie arbeid intensief is, want dit skep ook dan geleenthede vir ons mense om te werk. As ons nou hier klaar gesny het, met die trekker, vat ons dit af in die sleepwa en dan gaan ons nou na die proces wat ek vir jou nou gaan wees, om net vir jou te wees hoe die proces daar gaan plaasvind. Goed, ja. Ek volg jou. Oké. Okay. So dis die plek waar dit dan alles gebeur? Hier gebeur alles van die processering van die begin af. Oké. Okay. So ons het nou van die land af gekom en wanneer het van die land af vervoer word, is dit die plek waar die eerste processering plaatsvindt. En dan gaan we nou wees, als die trekker hier aankom met die product, ons leid het af, dat gaan we de schaal, ons reken afleveringsnota uit aan die producent, en dan begin ons met die processering. So wat behels processering? Hier die machine, die langs mij, is een machine waar die product in fijne deeltjes opsnij. Dit is met andere woorden, dit is jou stamgedeelte van die product, sowel as jou blaargedeelte van die product. Na het klaargekerf is, dan krijg ons die fragmenteringsproces, of die vermendingproces, as die Engelsman sê. En dit gebeur, wanneer jy hierdie gekerfde rooibos tee in een hoop pak, die hoop moet omtrent so 300 mm hoog wees, en dan gooi jy water in een verhouding van
hoeveel vocht is in die thee. En dan het ons in die industrie, het allemaal die traditionele manier hoe om die vreselijke dun blaartje te knies, wat ons noem. Met andere woorden, ons soek hierdie sap, soek ons om te helpen met die proces. En die manier hoe dat ons traditionele doen, dit is om die wielen van een trekker, wat natuurlijk baie skoon gemaakt is, oor die hoop te rij, en soos die trekker rij en die knies, hierdie blare en selfs die stamgedeelte, dan sit ons dit in een hoop, sit een bietjie suurstof in, deur een roete wyte, sit hom in die hoop, laat hy gemiddeld so 12 ure, die haling natuurlijk af van die hitte, laat hy gemiddeld so 12 ure sit, en in hy proces, dan verkleer hierdie grasgroen kleur na hierdie diep donker rooi, en, wat jy nou sien in die sakkie van die thee. En dit is definitief een wonderproces. So Barend, wat gebeur as die thee nou droog is en dit word in die sakke gebind? Ja. Wat is die volgende stap van dit? Die volgende stap is dan bring ons dit hier in die stoor in. Alright. Waar daar een eerste sifproces plaasvind om die grootste stokke uit te haal voordat ons dit na die tweede secundaire processering neem. So die proces na ons gesif het, dan sit ons dit terug in die sakke. En die sakke word dan vervoer na onze secundaire processering. Je zal zien op die sakke. Wanneer is die sakke geprocesseerd? Van wat er plotte afkom hierdie thee wat die in die sakke is. Verder word die sakke ook gemerk. Dit is organisch gecertificeerd, fairtrade gecertificeerd. En die organische lichaam wat die certificering doen, dus Control Union, moet onze cliëntennummer. En dit is dus een fairtrade nummer en dit is een Natuurlandse nummer. So, die documenten, zoals ik reeds gesê het, is, dat wordt ook gedocumenteerd tot bij jouw tweede proces. Zo aan het einde van die dag, als jouw secundaire proces klaar is en het gaat terug in onze verpakking in, dan zul je precies weten van wat de land afkomt die thee. Barend, baie dankie dat je voor ons nieuwe licht gewerp het op die vervaardiging van rooibos thee. Van nou af drink ek net Wuppertal se rooibos tee. Nee, jy sal die spek wees nie. Baie dankie. Heuningvlei is 'n vlaggeskip vallei van die Cederberge. 'N erfenisroete en ekotourisme projek is in Oktober 2007 hier begin om die plaaslike gemeenskap ekonomies op te hef. Na die breek gaan ons na Heuningvlei om met 'n paar inspirerende gemeenskapslede te praat. Ons besoek nou nog 'n skatkis van die Tratravallei, Heuningvlei, 'n gemeenskap wat saam staan deur hul kultuurerfenis te gebruik om 'n volhoubare ekonomiese lewensbestaan vir die inwoners van Heuningvlei te skep. Kom saam met my en ons gaan vind uit wie is die mense van Heuningvlei. Ons gesels nou met Deleen van der Westhuizen en Gert Tron. Twee gemeenskapsontwikkeling praktisyne van Heuningvlei. Deleen, vertel my so 'n bietjie meer van die gemeenskapsprojekte hier op Heuningvlei. Heuningvlei het omtrent 25 huisgesinne. 75 mense permanent op Heuningvlei. En hier is min werksgeleenthede op die plekkie self. Nou kom ek by die toerismeafdeling. Hy is gestig in die jaar 2008. Dit was 'n ou skooltjie en die gebou het gestaan en byna verwaarloos geraak. En die staat het 'n bietjie ingekom met die projek, naamlik Annex Consulting het ingekom. Hy het met die gemeenskap gepraat en gevra, kan ons nie hierdie gebou restoreer om geld vir die gemeenskap te genereer nie. En dit is voltooi in die jaar 2008. En die mense kon werk. Aan die begin het dit maar eers moeilik gegaan. Mense het gekom, nie soveel soos dit vandag is nie. Nou die geld wat inkom, gaan direk na die gemeenskap toe. Sê byvoorbeeld vyf mense Boogie Lodge vir een aand. Dan is dit 5 x 130.
Daar is blij, ons het zo'n type kassie. Ons noem het zomaar klein kassie. Mm-hmm. En die accommodatie wordt daar ingezet. Maar hierdie vijf mensen wil nog vijf aandetes ook hê. Ja. Dan gaan dit vijf, sê bijvoorbeeld, is 50 rand aandete. 10 rand wordt van elke persoon geneem, waarvan dit later 50 rand is, kom in die klein kas. En die ander 40 rand gaan naar die persoon waaruit die gemeenskap kom. Dat gaan direct daarna toe. Waarom die klein kas? Daar moet instandhouding gedoen word, want wie gaan het doen vir ons? Befondsing kry ons nêrens, sien? Ons moet het ook ons eie doen. Gert, jy is verantwoordelik vir die donkiekar toerroute en dan is jy ook 'n gids. Vertel ons 'n bietjie meer van dit. Ek is betrokke hier by die donkiekarre en by die gidse wat ons het. Die NX Consulting mense het ons gehelp met die project dat ons kan die donkiekarre het. En hier was hoeka. Die wandelpaadjies na die Bosman tekeninge toe en na die piek toe. En oorals waar die mense nou wil gaan, wat op die ding is, die bros, gire ding is. Ons was miskien 5 manne wat donkies gehad het, maar nou is ons nog net 3 manne wat donkies het. Nou, ons het 5 karre en 1 bagasiewaantje. Die driver het net sy donkies nodig, maar nou kry elke een wat nou sy donkies het in die gemeenskap. Ja. Hy kry sy beurt, al kom het mense so 2-2, dan kry elke een sy beurt. Om nou sy eie geldjies te maak. En die ander gemeenskapsgebaseerde projekte alleen? Rianda is verskillende projekte. Onder andere het ons 'n boegoe plantasie. Dan het ons 'n CWP project. Dit gaan meestal oor ou mense en kinders. Kinders moet 'n bietjie opgevoed word in terme van hoe om te leer, lees, skrywe, vingers, moet een beetje losgemaak word. Ou mense, sy huisies moet skoongemaak word. Dit doen ons. Daleen, is die gemeenskap self verantwoordelik vir die begin van 'n projek en die volhoubaarheid daarvan? Ja, Rian, as ons dat ding begin het, dan maak ons om heel te mal klaar. Want elkeen uit die gemeenskap kry 'n beurt om skoon te maak, kos te maak, donkiekar te ry. Daar is nie een wat 2 keer dieselfde goed agter mekaar doen nie. So dit is beurte wat gemaak is. Gerne, wat maak jou trots om 'n heuningvleier te wees? Wat my so trots maak om 'n heuningvleier te wees, ek is nie eintlik van heuningvlei nie. Ek is ingetroud die in heuningvlei in, maar wat dit nou vir my so trots maak is die rustigheid, die stilte en dan nou ek hoef nie uit te gaan om te gaan werk soek. Ek kan nou maar sommer self weer my groentetentjies werk. Kan vir my enige iets kweek soos groente, aardappels, eiwe, enige ding. En ek het my diere. Hier by ons is ook die misdaad. Hier is die draks, hier is niks. Ek voel my net baie gelukkig hier op heuningvlei. Daleen, en wat maak jou trots om 'n heuningvleier genoem te word? Ja, ek is trots om 'n heuningvleier te wees. Ek is trots op my plek. En ek is trots op ons as 'n gemeenskap hier. En ons staan mekaar by in tye van nood. Daleen en Gert, baie dankie vir jou bouende boodskap waarmee julle my vandag hier gelaat het. Ek dink ek het geleer dat wanneer 'n gemeenskap hande saamvat en as 'n familie opereer, kan dit net help in die ontwikkelingsgroei van enige gemeenskap. En ek dink dit is die les wat enige gemeenskap in Suid-Afrika van julle kan leer.